I got it baie korter as wel, but Dankie man. he's the face. Waarover gaan die kort film? Okay. So daai vraag dan net. Ja, wat ja, ek net, okay, wat ja, is die vraag? Jy sê gaat interviews. Jo, ek is baie bevoorreg om deel te kan wees van hierdie ding. Dit is so 'n ongelooflike initiatief hierdie kort om kort film projek. Vooral in hierdie tyd natuurlik in lockdown is dit uitgedink deur die mense wie in beheer is en ja, ek dink dit is so 'n ongelooflike initiatief in terme van dat mens nog steeds kan werk en net nog steeds werk kan skep en kan act. Ek as akteur en dat jy onder lockdown met 'n klein crew 'n klein storie kan vertel en ons het ja, dit hooplik suksesvol reg gekry. So ja. Ek dink wat die kort om kortfilm projek uniek maak, is die feit dat dit gemaak is vir die tye waarin ons lewe. Ons is in lockdown, jy mag nie baie mense sien nie, en baie kunstenaars het nie werk nie. So dit is geskep om met 'n klein cast en crew geskiet te word en om 'n intieme kort, vinnige storie te vertel binne 10 minute. Die uitdagings was nogal groot wat ek nie verwag het nie, want omdat dit net 'n 10 minute kort filmpie is, het mense gedink, ag nee, ons skiet dit sommer vinnig in 10 minute en dan gaan ons huis toe en wanneer toe ons hier aankom toe dit 'n dag en 'n half gevat omtrent. So nee, dit wys net maar net dit is 'n eksperiment en dit is 'n spanpoging en die uitdaging is maar eintlik wat ons vir onsself ook gestel het, ons wil dit in een skoot skiet en so dit is 'n ook ietsie uitdagings wat ons maar besluit het op en dit is 'n lekker uitdaging. So daai sou ek sê is ek het nie verwag dit gaan nogal so moeilik wees soos wat dit eintlik is nie. So ja. Vir ons is die grootste uitdaging die feit dat ons besluit het ons wil die 10 minute film in een take skiet. So elke liewe keer wat ons dit doen moet ons alles 100% reg kry. Anders tel dit nie. Die kortfilm waarin ek is, sy naam is Marcus in die son en die projek se naam is Kort om kortfilm. So ek gaan dit ook kort hou want ek wil nie te veel weggee nie, maar die stuk gaan maar oor 'n man wat regmaak vir sy vrou om weg te gaan vir 'n ruk en 'n ode aan haar te bied en vir haar te vertel oor hulle geskiedenis en die skepping en waar hulle twee inpas in die geskiedenis van hulle lewe en van die bestaan van alles. So ja, ek hoop julle geniet. Ek dink wat mense kan verwag van ons projek is 'n intieme storie, daar is net een akteur in en dit gaan maar alles oor hoe hy die wêreld sien en hoe hy in sy eie spasie omgaan. Ek dink die intekenaars en kykers kan ongelooflik uitsien na uiteenlopende kortfilms wat reg oor die land geskiet is en die uitdagings wat daarmee gepaard gaan en hoe ons dit almal behandel as een groot eksperiment om net 'n klein stel te hê en 'n klein crew en 'n klein storieetjie, maar dit kom uit almal se harte uit. En die produk daarvan is dan regtig, soos ek sê, stories wat almal se harte gaan aangryp en gaan geniet. So ja, dankie. Ons kortfilm Marcus en die son gaan oor 'n man, Marcus, wat sy toekoms saam met sy vrou beplan. Alles wat jy wil weet, alles op een plek. Word 'n intekenaar op netwerk24.com.